Goeiemôre my boetie en sussie, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en julle is reg om hierdie Vrydag aan te pak. En baie dankie dat ek die voorreg het om hierdie week saam met julle af te sluit in gebed en die naweek te begin met 'n gebed. Gebed is so kragtig. Daar's soveel wat kan gebeur in gebed. Maar kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie. Dankie vir die voorreg om vir my boetie en sussie te kan bid wat nou hierdie gebed ontvang. Here, raak hulle aan. Vader, ek bid wat daar ook al in hulle lewe is wat vanoggend hulle dag se vreugde wil steel. Bid ek teen dit, Here, en ek bid dat dit op die grond gegooi sal word en dat daar op dit getrap sal word, Here. Vul hulle asseblief met vreugde en vrede net soos Jesus Christus kan. Asseblief, Here. Vader, baie baie dankie vir 'n nag van rus wat ons kon hê. Dankie, Here, dat U vir ons behoed en bewaar het hierdie nag. Vir die week wat in ons lewens toegevoeg was, Here. Vir sommiges was dit 'n normale week, vir ander was dit 'n kort week. Maar Vader, die feit dat U elke oomblik met ons was en nog steeds is, Here, sê ons vir U so dankie en loof en prys ons U. Dankie vir al die seëninge wat ons ontvang uit U hand. Dankie, liewe Vader, vir al die voorsiening. Here, ek bid dat elke boetie en sussie se Vrydag gevul sal wees, Vader, met krag en met wysheid. Ek bid vir positiwiteit in dit wat hulle nog moet afhandel. Ek bid, liewe Here, vir sukses in dit wat moet gedoen word. Asseblief, liewe Vader, mag hulle week op 'n hoë noot afsluit en ek bid dat hulle naweek op 'n hoë noot sal begin. Vader, mag elke boetie en sussie se naweek 'n rustige naweek wees. Mag hulle kan goed uitrus van na hierdie week. Ek bid dat hulle sal kan ontspan en dat daar niks gaan wees wat hulle gedagtes gaan vul met bekommernisse of met enige angstigheid nie. Asseblief, Here, ek bid in Jesus naam. Ek smeek U in Jesus naam dat U teenwoordigheid 'n kalmte en 'n rustigheid in hulle midde sal bring. Asseblief, Here. Vader, vir Sondag se dienste wat gaan plaasvind, bid ek dat elke kerkbyeenkoms geseën sal word. Vader, mag U salwing oor elke auditorium val, liewe Here. Ek bid vir die predikers, Here, wat die woord gaan bring. Mag hierdie woord 'n woord wees uit die troonkamers van die hemele. Ek bid, liewe Here, dat hierdie woord op vrugbare grond sal val. Mag dit harte verander. Mag dit lewens omdraai. Asseblief, Here, en ek bid dat elke woord wat gespreek sal word, liewe Here, dat dit onder leiding van die Heilige Gees sal wees. Vir die worship spanne, liewe Here, sê ek vir U dankie vir talente wat aan hulle geskenk is, wat hulle kan gebruik tot verheerliking van die naam van Jesus. Ek bid, liewe Here, mag hulle sang en mag die klanke van die instrumente, alles is soet geur in die koninkryk loslaat. Mag dit ook so elke persoon in die diens lei in die woord in Jesus naam. Vader, ek bid vir elke een wat in en om die kerk serve, liewe Here. Dankie vir hulle bereidwillige harte. Dankie vir hulle gewilligheid, liewe Here, om servers te wees. Servants te wees in die koninkryk. Here, ek bid vir hulle. Ek bid vir hulle veiligheid in en om die kerk. Ek bid, liewe Here, vir deursettingsvermoë, vir uithouvermoë en vir positiwiteit in Jesus naam. En mag daar 'n seën op hulle toekoms wees, op hulle gesondheid, hulle finansies, in Jesus naam. Here, skenk asseblief vir elke boetie en sussie met 'n soete nagrus vanaand en ook in die aande wat voorlê hierdie naweek. Ek bid, liewe Here, dat hulle goeie rus sal inkry. Mag hulle goed uitrus, Here, en verfris en versterk opstaan. Ek bid, liewe Here, om hulle nagrus te vul met kalmte, Here, en mag U hand van rustigheid oor elke een wees. Vader, beskerm asseblief elkeen deur hierdie dag. Sal U ook elkeen veilig hou deur die naweek. En ek bid, liewe Here, dat die hand van bewaking oor elke boetie en sussie sal wees tydens hulle slaap. Mag U asseblief U kosbare bloed oor elke auditorium uitstort, liewe Here, Sondag, asseblief, Here. En Vader, dan sê ek vir U so dankie. Dankie vir elke gebed wat U verhoor. Dankie vir elke gebed wat U beantwoord. Liewe Here, dankie dat U nooit te ver is om na U kinders se geroep te luister nie. Dankie, Here, dat U altyd beskikbaar is. In die wonderlike naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elke een 'n wonderlike dag hê, 'n goeie naweek. Kyk mooi na julleself en onthou, Jesus is baie lief vir julle. Totsiens julle.